Daar word gesê dat die lewe twee dele het. In die eerste helfte spandeer ons ons gesondheid om rykdom op te bou. En later in die lewe spandeer ons ons rykdom om ons gesondheid weer terug te koop. Die Sewendagse Adventiste Kerk is geseënd met baie gesondheidsbeginsels direk van ons Skepper af. Ons bedryf klinieke, hospitale, gesonde kookklasse en gesondheidsoorde wat elke dag duisende mense se lewens verander. Wat 'n voorreg is dit nie om hernieude gesondheid en hoop te sien op die gesigte van ons vriende, pasiënte en kliënte wanneer hulle leer om God se gesondheidswette te volg nie. Die meeste van ons weet diep binne in ons van ons Skepper se beginsels: oefening, sonlig, gesonde voeding, rus, spiritualiteit, water, vars lug en nog meer. Tog kan die besigheid van werk om ons lewenskostes te betaal en nie net deur die sperdatums van die lewe te kom, gesonde keuses maklik agtertoe skuif. Hoe lyk jou balans in die lewe? Fokus jy genoeg op jou gesondheid? Ek hou baie van die apostel Johannes se groet aan sy vriende en dit is ook my gebed vir jou. Ek bid dat dit met jou in alle opsigte goed mag gaan en dat jy gesond sal wees, net soos dit goed gaan met jou siel. Wat 'n mooi balans tussen rykdom, gesondheid en spiritualiteit. Terwyl jy nou God se tiende terugbring en jou belofteoffergawes gee, onthou dat dit God is wat vir ons gesondheid en krag gee om geld te verdien. Dink biddend oor God se gesondheidsbeginsels en oorweeg wat jy kan doen om ons Skepper se gesondheidswette nog beter te volg tot sy eer. Laat ons onsself laaste stel en God eerste.